In die naam van God die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Goeiemôre, gemeente, Kerk van Jesus Christus, broers en susters, alle toehoorders en kykers. Ons groet u vanoggend as die gemeenteraad van die Martin Luther Gemeente op hierdie eerste Sondag in Junie 2020 met die maandspreek soos opgeteken staan in 1 Konings hoofstuk 8 vers 39. U alleen ken die hart van die mensekinders. Liewe kykers, gemeente, u word 'n baie geseënde en voorspoedige verjaarsdag toegewens vir almal wat vandag en in die komende dae verjaar en so ook hulle wat huweliksherdenkings vier. U word almal geluk gewens. Ons vier vandag Trinitatis Sondag. In Afrikaans beteken dit Drie-eenigheid Sondag. En dit beteken dat die kerkseisoen begin vandag om nou die volle drie-eenigheid van die Christelike geloof, soos wat ons dit dan ook in ons geloofsbelijdenis sê, te erken en daarvolgens te lewe. Ons word dan gegroet uit Psalm 8 vers 2 op hierdie dag, wat as volg sê: Here, onse Here, hoe heerlik is u naam op die ganse aarde, u wat u majesteit geskep het op die hemele. Geliefdes, ons hulp is in die naam van die Here. Laat ons nou ons sondes voor die almagtige God bely. Kom ons verenig in gebed. Albarmhartige God en waaragtige Vader, ons erken en bely met ware diepe boetvaardigheid ons menigvuldige sondes en oortredinge. Sien genadiglik op ons neer en vergewe ons wat berou het oor al ons sondes, terwille van die verdienste van u liewe Seun, ons Saligmaker Jesus Christus. Ons prys u, ons loof u. Ons dank u in die groote heerlikheid, Here God, hemelse Koning, God almagtige Vader, Here Jesus Christus, u die eniggebore Seun van die verhewene, en u Heilige Gees, Here God, u die Lam van God, Seun van die Vader wat die sondes van die wêreld dra, neem ons gebede aan. U wat sit aan die regterhand van u Vader, skenk ons u vrede. Here, ontferm u oor ons. Ontvang dan nou die genadeverkondiging, nie op grond van die werke van die geregtigheid wat ons gedoen het nie, maar na sy barmhartigheid het hy ons gered deur die bad van die wedergeboorte en die vernuwing deur Jesus Christus, die Heilige Gees wat hy ryklik uitgestort het op ons deur Christus Jesus, ons verlosser. Gemeente, laat ons dan nou luister na die altaarteks wat dan ook ons boodskapteks is vir hierdie Sondag, naamlik Numeri hoofstuk 6 verse 22 tot 27. Die opskrif van hierdie lesing is die priesterlike seën.
En dit lees as volg. En die Here het met Moses gespreek en gesê, spreek met Aaron en sy seuns en sê, so moet julle die kinders van Israel seën, deur vir hulle te sê, die Here sal jou seën en jou behoed, die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees, die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. So moet hulle dan my naam op die kinders van Israel lê en ek sal hulle seën. Hier eindig die woorde van die Deuteronomus. Aan die koning van die eeue, die onverderflike, onsienlike, alleenwyse God, kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Halleluja. Geliefdes, laat ons so in eensgesindheid met die hele kerk op aarde ons Christelike geloof saam bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en neergedaal het na die doderyk en die hel, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemele en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die lewende en die dode, hulle wat alreeds gesterwe het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in een heilige algemene Christelike kerk, aan die gemeenskap van die heiliges, aan die vergewing van sondes, aan die wederopstanding van die vlees en in 'n ewige lewe. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees, wees met elkeen van u. Amen. Gemeente, kykers, broers en susters, ons boodskapteks is Numeri hoofstuk 6, vers 22 tot vers 27. Ons het alreeds daarna geluister. Ons luister na die boodskap wat die Here vir ons vanoggend deur sy Gees en deur sy mondstuk bring onder die tema God se volle almag, alwetendheid, alomteenwoordigheid daal op ons neer in die woorde van die seun. Liewe gemeente, 'n klein seentjie het sy ondervinding in die huispak wat besig was om van onder na bo te gaan, so beskrywe in Engels. I got into the little room and the upstairs came down. En dit is presies die essensiële betekenis en die begrip van die seën van die Here op die mens, op u, op ons, en op die hele skepping van God. Gelowige mense van alle godsdienste glo en hoop dat die seëninge van God wat mense oor ons uitspreek, so sal geskied. Daarom wens ons as Christene mekaar geluk en voorspoed tydens verjaarsdae, Kersfees, ou en nuwejaarsdag,
Moedersdag en Vadersdag, eksamentye, sportstye, want ons glo om iemand die goeie toe te wens, dit sal so gebeur. Ons vra vir die seëninge op ons gesinne, ons families, ons besittings, ons besighede. Met ander woorde, ons versoek dat God se guns, God se belangstelling, God se welwillendheid tog oor my en my geliefdes moet kom. Nou die Hebreëse naam van die boek Numeri is in Hebreëus bemidbaar. En dit beteken in die woestyn in Afrikaans. Met ander woorde, hierdie boek se titel Numeri verwys dat die grootste gebeurtenisse wat opgeteken staan in hierdie boek het plaasgevind gedurende die Sinaï woestyn tydperk en die tog, die pelgrimstog deur hierdie dorre woestyn. Gedurende die moeilikste tye en gedurende die moeilikste omstandighede van die Exodus tog het hierdie Numeri verhale hulle afgespeel. Maar daar was 'n verskil, 'n belangrike verskil met God as hulle gids, God as hulle leidsman, wat gesimboliseer was in die daaglikse sigbare teenwoordigheid van die metaforiese wolkkolom bedags en die vuurkolom snags voor hulle uit, het hulle die tog meegemaak en uiteindelik gemaak. En so was God se teenwoordigheid, God se saamwees in die woorde van die seënuitspraak van die Levitiese priesters geïllumineer. Dit was helderder en tasbaar gemaak wanneer die volk hierdie woorde gehoor het, wat hulle al begin memoriseer het. Die seënwoorde was deurgangs geraam in die selfstandige naamwoord die Here, Yahweh, God self op opdrag vir Aaron, en daarna alle priesters in die volgorde, alle predikers, predikante, ouderlinge, leuke bedienaars, om die volk, die gemeente, die gelowiges, gereeld, gedurig, altyd te seën. Dis wat die kerk moet doen. Spreek goeie woorde, gee mekaar seëninge. Alreeds baie vroeg, in die eerste boek van die Bybel, Genesis 1 vers 22, in die skepingsverhaal van die mens, lees ons dat vers 22a sê, en God het hulle geseën. God het sy almag, sy alomteenwoordigheid, sy alwysheid, het hy aan die mense gegee. Die seën kom in digterlike poësie styl na ons. En in hierdie 3 digterlike poëtiese styl seën, kom die heilige naam van God gereeld voor aan die begin van elke seënsnede. Daarmee word bevestig dat God self is die oorsprong van hierdie seën. God is die oorsprong, die begin en die einde van hierdie goeie wense wat uitgespreek word. God staan self by en langs en voor en agter en oral met die ontvanger van hierdie seën. Die eerste deel lui dan so, die Here seën en behoed u. En dit is die versekering. Dit is die waarborg van die veiligheid vir die reis. Hierdie reis wat jy nou sal uitgaan, sal die Here vorentoe op die pad, die toekoms, saam met jou wees. En ons sien dit baie duidelik in Psalm 121 vers 4, waar die psalmdigter, waar die psalm
die tema het van op pad onderweg, verwys die psalmis na God as die Here, die bewaarder, die behoeder, die beskermer van Israel. God is die wag. Ja, God is soos daardie sekuriteitswag dag en nag. 24 ure, 7 dae, 12 maande vir elke gelowige. Wanneer ons die seën hoor, dan moet ons dit so interpreteer. God stel belang in elke detail van elke gelowige. Klein en groot dinge wat in my lewe plaasvind. God wat die sonnestelsel beheer, wat die planete in hulle bane behou, stel ook belang in u en ek, wanneer ons net vir een dag kos moet nodig het, 'n behoefte het, hy stel in die klein dinge belang. Dan die tweede deel van die seën, dieselfde, die Here laat skyn sy aangesig, en hy sal genadig wees. U sien, God was, en God is nog altyd beskou, as sou hy een van twee dinge doen, of sy aangesig van voorsienigheid na Israel gedraai het, of hy sou sy aangesig wegdraai van hulle. Die ou volk het geglo, dat sou God sy aangesig wegdraai, dan sou chaos, teenspoed, ongelukkigheid heers. En dit was die probleem waarmee Job sy vriende gesukkel het. Toe dit so sleg met hom gaan, het hulle geglo, God het sy aangesig weggedraai van Job af, en hulle sê, bely net, erken Job, en God sal weer sy aangesig na jou toe draai. Ons hoor dit later ook in die Nuwe Testament, wanneer ons die Here Christus aan die kruis, die hel en die Satan en die woede ervaar, en dat hy God, sy Vader, sy teenwoordigheid mis. En hy ook sê, my God, waarom het u my verlaat? Ons sê dit in Latyns, Deus absconditus. Ons voel die afwesigheid van God. En dit is waar die gesegde sy oorsprong vandaan het. God verlaat 'n plek. Maar hier word die gelowige in hierdie seën verseker, dat God vir hom, vir haar, wat hy seën, wat aan hom behoort, nooit sal verlaat nie. God se aangesig van teenwoordigheid skyn, verlig en verhelder ons. Die laaste deel van die seën, die Aaroniese seën, verseker God vrede. Die Arameese, Hebreëse betekenis is baie wyd en diep en hoog omvattend. Shalom. God se goedkeuring lê in hierdie vrede vir u, vir ons. God se goedkeuring verseker algehele liggaamlike en geestelike vrede vir die gelowige, vir ons almal. In die seënuitspraak gebeur presies wat ons seentjie ervaar het daar in die inleiding. Dat toe hy in hierdie klein kamertjie ingaan, het die hele groot boonste deel afgekom. God se almagtigheid, God se alomteenwoordigheid en sy alwetendheid daal op ons almal, op sy kerk, op die gemeentes, o ja, en ook op die wêreld, wanneer die seën uitgespreek word. Jesus Christus het ons aan die kruis geleer, seën en moenie vervloek nie, seën en moenie veroordeel nie, laat God alleen die oordeel doen.
Ons vier vandag die drie-eenigheid van die God wesenlikheid. Die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Nie drie gode nie, maar die drie volmaaktheid van God. Die Skepper, die verlossing en die heiligmaking. Wanneer ons die Seun ontvang, dan weet ons, God keer goed. En o ja, ons kan onsself ook seën. Ons hoef nie wag totdat iemand ons seën. Ons bid en ons vra vir God om ons te seën. Mag die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, ons harte, ons sinne, ons gedagtes bewaar, van nou af tot in ewigheid. Amen. Gemeente van die Here, broer en suster, jong mense, laat ons saam bid. Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, U het ons na U beeld geskape. Dit is U wat deur die bedriegery van Satan in die sonde gekom het, verlos het. Dit is U wat die gelowiges reinig. Ons prys U naam, ons dank U, omdat U as die drie-enige God U aan ons geopenbaar het, so die genade en barmhartigheid aan ons gedoen. Ons bid nou vir U en tot U. Verwek in ons lewende geloof, gee die krag van U Heilige Gees aan ons, sodat ons aan U kan oorgee, en help ons, dat ons altyd en oral by U sal bly. Kom seën ons gemeentes, ons kerke, kom seën die leierskap, kom seën die volk, kom seën ons nou in hierdie nuwe maand. Bly by ons, Here, wanneer ons baie vraagtekens het. Dankie, drie-enige God, dat U ons sal bewaar. Kom raak die siekes aan, en wees met hulle wat besig is om te sterwe. In hierdie dae open die skole in ons land. Bewaar elke skooldogter en skoolseun, elke onderwyser, ons departement en ministerie van die onderwys. En alles wat ons U nog wil vra, Here God, wil ons nog graag saamsluit. Die gebed wat U ons geleer het. Onse Vader, wat in die hemele is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergewe ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoekinge nie, maar verlos ons van die bose. Geliefdes, ontvang dan nou die seën van die Here en gaan hierdie week binne in sy vrede. Die Here seën u en behoed u. Die Here laat sy aangesig oor u skyn en wees u genadig en barmhartig. Die Here verhef sy aangesig oor u en gee aan u sy vrede van nou af tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, nou nooi ek u, wanneer ek nou vir u groet,
en vir u 'n baie geseënde week en dag toewens. Mag hierdie komende week vir u baie seëninge bring, soos wat u geseën is. Laat ons dan nou saam sing Laudate 135, God Vader, Seun en Heilige Gees, u wat ons lewensbron wil wees, deurdring ons hart en wil geheel, sodat ons in u volheid deel.